Right, hier is ons aan die einde van die tweede dag van die 2025 simposium. Neil, dis jou eerste simposium wat jy bywoon. Wat is jou indrukke van die afgelope 2 dae? Hoe het jy dit ervaar? Die sprekers, die vibe? Dankie, Johan. Nee, dit was 'n baie lekker ervaring. Ja, dis my eerste simposium. Ek het so 5 maande terug het ek in hierdie graanbedryf ingekom. Ek was voorheen was ek by raadgewende ingenieurs gewees. Maar ek dink die netwerk is ongelooflik. Ek dink jy mens kan oor grense tussen maatskappye kan jy idees uitruil. So ja, ek baie goeie terugvoer. Dit was baie lekker geweest. Ja. Kan ek net iets vra oor die sprekers? Die tema, die relevantie van die tema van kompeterendheid, eie kompeterendheid, werksomgewing kompeterendheid, maatskappy kompeterendheid. Hoe akkuraat dink jy het GOSA dit aangespreek in die keuse van sprekers? Nee, ek dink baie goed. Ek dink die tema deurlopend is, ek dink ons almal werk saam na dieselfde doel toe. Daar is uitdagings wat bestaan in die industrie, in die land, maar ek dink regdeur word die tema deurgevoer dat dit nog 'n positiewe klimaat is vir ons om te groei. Ja, so ek dink dit baie baie positiewe uitkyke vir die jaar wat kom, ja. Great. Baie dankie. Dankie.